Daar is hy, so baie dankie julle van my kant af, baie welkom binne in die erediens vanaand. Dit is vir ons lekker om so vol diens jong mense te hê en hierdie diens is ook spesiaal vir julle. Ons begin met 'n nuwe reeks maar voor ons begin met hierdie nuwe reeks en ek julle daarvan vertel, kom ons bid eers en dan vra ons net die Here se teenwoordigheid hierso. Ag Vader, dankie dat ons U kan eer as die hoof van ons huis en dankie dat U 'n Vader is wat die beste vir elkeen van die kinders wil hê. Ek gaan Here en dan kom ons ook sommer net en sê, ons kom vra vergifnis omdat ons partykeer optree soos stout kinders teenoor mekaar en help ons Vader, ek doen voorbidding deur die Gees dat U regtig ons harte sal voorberei vir dit wat ons nodig het om te hoor binne in hierdie volgende paar weke, hoe ons nodig het om mekaar te behandel binne in die kerk sodat ons beter kan funksioneer en beter kan werk buite kan die kerk. En so Vader, help ons asseblief en ons vra dit in groot afhanklikheid in die naam van Here Jesus Christus. Amen. Nou ja, ons begin vandag 'n nuwe reeks. Ons het nou 'n mooi reeks afgesluit wat gegaan het oor bediening binne in die kerk en om dinge te doen. En vandag se reeks se naam is 1 Timoteus en hierdie reeks gaan se onderskrif is Gids vir die gesin van God. En dit is Timoteus se eerste brief is so mooi gefokus op die gesin van God. Nou 1 Timoteus is vol praktiese inligting wat ons kan gebruik in teologiese fondasies vir die Christelike gemeenskap en dis natuurlik almal wat vir die Here Jesus aangeneem het, God se familie. Maar hierdie boek help ons ook om georganiseer te word binne in die kerk. Dit sê vir ons hoe leierskap moet lyk en hoe ons moet leiding gee en dit sê ook vir ons hoe ons moet optree, hoe ons gedrag moet lyk teenoor mekaar. Nou 2 Timoteus 3 vers 16 en 17 sê die hele skrif is deur God geïnspireer en het groot waarde om in waarheid te onderrig, dwaling te bestry, verkeerde dinge reg te stel en die regte lewenswyse te kweek, sodat die man wat in diens van God staan, volkome voorberei en toegerus sal wees vir elke goeie werk. So die hele skrif rus ons toe vir die werk van God, maar 1 Timoteus spesifiek is so mooi gefokus op wat ek en jy moet doen binne in die kerk van God. En dis vir ons fokus die volgende paar weke gaan wees. Nou, dit gaan oor ons, maar dit begin by 'n ek. En ek wil jou graag opgewonde maak vanaand, want miskien is jy een van daai mense wat voel, geloof is vir my privaat. Nou wanneer iemand so iets vir my sê, dan kry ek 'n baie groot frons hier in my binnekamer. Maar dan is daar ook die gedeelte wat ervaar dat nie almal van ons is op dieselfde plek op ons geestelike reis nie. Miskien is jy net nie daar wat jy voel, jy kan jou geloof deel nie. Miskien het jy seer gekry binne in kerk en daarom het jou geloof vir jou privaat geword. En dis gewoonlik 'n baie dieper gesprek en ek wil graag met sulke mense praat want dis nie 'n plek waar jy moet wees nie. God het ons nie gered om 'n private geloof te hê nie. Inteendeel, as jy 'n private geloof het, sit jy eintlik 'n deksel op jou eie groei en jy is daai deksel op jou eie groei. Die gevaar ook van private geloof is dat jy private oortuigings kan begin kry en die skrif se suiwerheid so vertroebel binne in jou lewe dat jy naderhand nie weet of jy regtig besig is om op die regte pad te wees nie en jy het niemand rondom jou om jou reg te help nie. En regtig julle, ons het mense nodig. Ons het nodig om ouens in ons lewe wat ons kan help. Jy het nodig om mense te help en jy gaan my nie glo nie, mense het jou ook nodig om hulle te help. En die eerste ding wat ek wil onder die aandag bring met dit is waarom jy leiding nodig het. Want geestelike blinde kolle bestaan. Ek en Petrie en Willie is ook nie immuun daarteen nie. Ons moet incheck op mekaar en daar sal kere wat Willie en Petrie na my toe gekom het en gesê het, hoor jy met jou hart toets op hierdie. En dan is dit so en ek kan gaan regmaak dit wat ek miskien in 'n verkeerde rigting begin ingaan het. Jeremia 17 vers 9 in die King James sê dit so mooi, the heart is deceitful above all things and desperately wicked. Who can know it? Jou hart sal jou mislei as jy 'n private geloof het. Nou as leier of as volgeling is ek en jy nie gemaak om geloof alleen te doen nie. Paulus het vir Silas en Barnabas en Lukas gehad om hom te help en so het ek en jy ook nodig. Mense wat binne in ons lewe inspreek, mense wat ons aanspreeklik hou vir sekere dinge en mense wat vir ons kan bid en ons binne in die hande van God gaan plaas. God werk deur sy gemeenskap en wanneer ek en jy 'n leerbare gees het, dan help hy ons om in 'n kerk wat liefdevol volgens God handel, omdat ons karakter mooi liefdevol gevorm kan word.
Waarom moet ek en jy leiding gee? Want ek en jy is nie gemaak om 'n skaap te bly nie. Die Here wil graag hê dat ons groei binne in ons Christelike gelykheid. En dit beteken dat ons al hoe meer moet groei as 'n herder en al hoe verder weg van 'n skaapie af. Op daai manier word ek en jy verantwoordbaar vir dit wat God binne in ons hande geplaas het. En ons kan dit wie Jesus is modelleer en ons kan dit uitleef. En ons kan rentmeesters wees van dit. Deur ons diens en deur ons onderrig en deur ons bemoediging en dalk selfs net deur ons teenwoordigheid. Want partykeer kan jy net in iemand se geselskap gaan sit en jou teenwoordigheid dra daai liefde van Jesus en hulle kan iets ervaar wat hulle nodig het binne in daai omstandighede. En dis nie titels wat dit doen nie, dis beskikbaarheid wat dit doen. En elkeen van julle het 'n unieke stem met unieke gawes. Die stories wat jou gevorm het en die mens wat jy het en die gawes wat die Here jou gegee het, is spesifieke goeders wat God op spesifieke maniere kan gebruik om in die lewens van ander mense in te spreek. Jy's gemaak om 'n verskil te maak. 2 Timoteus 1 vers 6 sê, om hierdie rede herinner ek jou daaraan dat die genadegawe wat ek jou gegee het toe ek jou die hande opgelê het, soos 'n vuur weer aangeblaas moet word. Die ding waarvoor ons moet pas op, is dat ons vergaan in passiwiteit. Ons moet die gawes en die talente wat die Here vir ons gegee het, gebruik om die gemeente op te bou. Nou, ons kan net 'n verskil gaan maak as ons verskillend is. En wanneer ons intree binne in ons redding, binne in dit wat Jesus vir ons het, dan lyk ons al anderster en ons tree anderster op. En Timoteus se brief is soos 'n gids vir ons, hoe ons kan beter word binne in die huisgesin van God. Want hoe beter plek om dit te beoefen as binne in die huisgesin van God. Nou die eerste punt daar op jou raamwerk, gids tot identiteit, is jou nuwe identiteit as gesin van God. En Paulus skryf hierdie brief aan Timoteus, maar hoor ook, hoe kan dit soveel klink dat Jesus hierdie brief aan ons kon geskryf het, nee. Dit sê in 1 Tim 3, 14 en 15, ek skryf hierdie dinge aan jou, hoewel ek hoop om gou na jou toe terug te kom. En in geval my koms vertraag word, sal jy dus weet hoe iemand hom moet gedra in die huisgesin van God. Dit is die gemeente van die lewende God. Die gemeente is die draer en beskermer van die waarheid. 'n Kerk is nie 'n gebou nie, is nie 'n organisasie nie, dis ook nie eens 'n denominasie nie. Dis mense. En spesifiek mense soos julle wat Jesus Christus al aangeneem het as hulle koning en verlosser. Ons is broers en susters binne in dieselfde familie en ons is gehoorsaam aan dieselfde Vader. En die dinge wat ons reflekteer, moet dieselfde dinge wees wat uit ons Vader se karakter uitkom, want dit wys vir die mense in watter huis ons besig is om groot te word. Nou, elke familie het verskillende mense in verskillende rolle. 'n Normale gesin het 'n pa en 'n ma en kinders, en dan die uitgebreide familie, neefs en niggies, en dan het jy ook die skoonfamilie, en dieselfde ook binne in 'n kerk. Binne in 'n kerk het ons die ouderlinge en leraars, en dan het ons vennote, dis ouens wat ons help dien, en ons gaan 2 manne hê wat vir ons bietjie getuienis gee vanaand. En dan het ons lidmate wat nog nie dien is nie, wat ons hoop ernstiger gaan begin dien, en dan het ons ook die skoonfamilie, die ouens wat buitekant die kerk is. En daar kyk ons na ouens soos ou Buxby Karigma. Meeste van julle wat hom al teë geloop het, sal weet jy hoor hom voor jy hom sien. En dan kyk ons ook na Doxa, Eugene daar by Doxa, en ook vir Palisier daarby, vir Charles daarby NG Kerk Palisier. En ons verskil, soos wat 'n familie partykeer van mekaar kan verskil, maar terwille van die koninkryk van God, kan ons saamspan en ons kan hande vat en 'n verskil maak in die lewe van duisende mense, soos wat met Street Store gebeur het. Hier en in Petersburg, hulle daar ook tussen kerke gewerk, en dis so mooi. Nou, in elke gesin moet elke ou iets bydra. In ons gesin is dit ook so. Gister het my oudste badkamer duty gehad, en dis nie noodwendig vir hom 'n lekker werk nie. En so hier en daar moet ons dalk binne in die kerk ook nie rolle wat tradisioneel ons rol is gaan vervul nie. Jy sal 'n dominee baie maklik sien stoele dra op 'n Vrydag, op 'n goeie Vrydag as dit besig raak hier by die kerk. Ons moet nooit verhewe wees om 'n rol in te neem ter wille van die voordeel van die kerk nie. My bydrae by die gesin is om kos te maak.
En dit maak 'n enorme verskil in hoe ons aande kan verloop. 20:05 as my vrou by die huis stop, dan is aandete klaar en dan kan ons lekker eet en sy kan die kinders begin help met hulle huiswerk en dit maak haar ook net. En so het elkeen sy bydrae binne in die huis wat dit makliker maak. Die vraag eintlik daarby, die eerste ene, en ek het by elkeen van die punte op jou raamwerk het ek 'n vraag gesit en ek wil hê jy moet hierdie vraag gaan deurdink deur die week. En as dit iets is wat iets binne in jou gedagtes opbring, miskien moet jy 'n aantekening daar maak en in die volgende paar weke kyk of dit 'n area is wat jy spesifiek in moet groei. Nou die vraag daarby, die eerste een is, sien jy die kerk as 'n familie waarin jy behoort en waarby jy bydra? Die tweede een daar op jou raamwerk, wat Timoteus 'n gids voor is 'n gids tot leierskap en dit sê vir ons moet leef as voorbeeld. As jy 'n voorvatter wil wees, dan moet jy ook 'n voorbeeld wees. En die beste leiers maak ander mense beter. Nou, hierdie brief van Timoteus is van 'n ouer leier wat geskryf is aan 'n jonger leier. En Paulus wou Timoteus opbou en hom mentorskap gee. En hoewel 1 Timoteus geskryf is in die konteks van die eerste eeu, is soveel van die temas wat ons daar binne in kry vandag van belang. Dinge soos waarheid en valsheid, redding, mentorskap en morele beginsels. Dis dinge wat ons nodig het om oor te praat binne in ons huise en wat ons ook nodig het om te praat hier binne in die kerk. Dinge wat vandag toepaslik is. En dit wat binne in ons huise gebeur, moet ook hier binne in die kerk gebeur, want die Bybel sê, leiers wat binne in die kerk is, moet ook goeie bestuurders wees van hulle huishoudings. Nou, ons het hierdie maand Moedersdag gevier en Vadersdag lê nie veel ver nie, en ek weet klomp van julle is nou nog nie moeders en vaders nie, maar miskien is dit 'n goeie tyd om vir ons ook om te gaan evalueer of ons die geestelike leiers is op die plekke waar ons is. Is ons dit wat nodig is binne in die areas waar ons in beweeg? 1 Timoteus 3 vers 4 praat met die man en dit sê, hy moet sy eie huisgesin goed kan beheer en in alle opsigte op waardige wyse gesag oor sy kinders kan uitoefen. En 1 Timoteus 3 vers 11 praat met die vrouens, dit sê, net so moet vroue ook van goeie karakter wees, nie skinder nie, nigter en in alles betroubaar wees. Ons leierskap by die kerk en by die huis moet presies dieselfde wees. En daar's daai uitdrukking, streng kinders en gehoorsame ouers. Dis nie hoe dit veronderstel is om te werk nie, nie by die huis nie, en ook nie by die kerk nie. So kry ons mense wat ons integriteit toetsie by die kerk? Verseker ja, soos wat kinders hulle ouers se integriteit maar toets so hier en daar. So leiers moet weet hoe om te lei en ons moet onsself toerus hoe om te lei, maar leiers moet ook weet hoe om te volg en miskien na aanleiding van hierdie is dit so belangrik dat ons weet wie om te volg, nê. En die ander ding wat ons ook moet weet is dat 'n leier sonder karakter 'n leier is wat nie baie ver gaan kom nie. So die vraag daarby nommer 2 is jy besig om die karakter te ontwikkel wat God verlang binne in leiers? Die derde ene daar op jou raamwerk is 'n gids tot prioriteite. En binne in Timoteus beskerm die waarheid is 'n baie groot prioriteit wat ons daar het. Valse onderrig is so groot bedreiging vir die gesondheid van die kerk. Nou, vir die van julle wat al ontdek gedoen het, en ons begin volgende week weer met 'n nuwe siklus, spesifiek op ontdek 1 sê ons, hier's die dinge wat ons glo binne in ons kerk. En ons het 'n lyn binne in die sand getrek, en ons gaan nie beweeg van daai lyn af nie. Ons glo dit wat Jesus onderrig het, ons glo dit wat binne in die Bybel staan, en ons maak nie kompromieë daarop nie. En ek dink dit is belangrik dat as gesin en as familie van God, dat ons ook gaan standpunt inneem teen sekere dinge binne in ons samelewing. Paulus het ook hierdie lyn getrek, en hy sê in 1 Timoteus 1 vers 11, die gesonde leer is in ooreenstemming met die evangelie wat aan my toe vertrou is, die evangelie van die heerlikheid van die goeie God. Nou, leerstellings is nie abstrakte teologie nie, maar dit is eintlik, dit vorm die lewe en die gesondheid van die kerk. En om die waarheid van God te beskerm is essensieel. Dis essensieel vir die geestelike groei van die mense binne in die kerk en dat ons morele orde het binne in die kerk en binne in die samelewing. En die Bybel waarsku ons teen die gevare wat daar is. 1 Timoteus 4 vers 1 sê, die Gees sê uitdruklik dat in die eindtyd sommige afvallig sal word van die geloof. Hulle sal misleidende geeste navolg en die leerstellings van bose geeste aanhang.
Die skrif is gemanipuleer binne in Paulus se tyd en die skrif word gemanipuleer binne in ons tyd. En ek dink die groot vraag wat ons intimideer is, besef jy wanneer skrif gemanipuleer word? Miskien is 'n eenvoudiger plek om te begin, weet jy wanneer 'n teks miskien verkeerd aangewend word? Nou, 'n teks wat partykeer verkeerd aangewend word, en ek verstaan die hart wanneer mense hierdie doen. En dis Romeine 8:28. Mense het hierdie goeie bedoeling wanneer hulle vir die mense gaan sê, God laat alles ten goeie meewerk vir die wat hom liefhet. En ek hoor hulle hart, maar die bedoeling is nie dat God al ons omstandighede uitsorteer nie. Die bedoeling van daai teksvers lê net binne in die volgende vers, in vers 29, waar God sê, hy het mense gekies en bestem om gelijkvormig te word aan Jesus Christus. En dit is wat moet gebeur. Wanneer jy binne in jou egskeiding sit, dan moet jy meer optree soos Jesus. Wanneer jy binne in jou finansiële verknorsing is, dan moet jy meer optree soos Jesus. Wanneer jy eksamenstres het en voel of die wêreld te veel is, dan moet jy meer optree soos Jesus. En dan werk dinge ten goeie mee vir ons, want ons is meer besig om gelykvormig te word aan die beeld van Christus. Die Here wil nie hê ons moet by die hemel uitkom met 'n lewe wat uitgesorteer is nie. Hy wil hê ons moet daar aankom met 'n karakter wat uitgesorteer is. En so het ons nodig om te weet hoe om die skrif te gebruik, en die vraag daar is, ontwikkel jy tans 'n dieper verstaan van Bybelse waarhede en Bybelse toepassings? Nommer 4 daarso, Timoteus is ook 'n gids vir gedrag, en binne in Timoteus lees ons moet lewe met integriteit en met respek. En is dit groot woorde in vandag se tyd, want dis eintlik so skaars nie. Inteendeel, dis partykeer die ding wat ons onderskei van die res van die wêreld, wanneer mense kan sien, ek het 'n Christelike karakter wat vas staan, wat anderster is as die wêreld. Nou, integriteit is eerlikheid en standvastige morele beginsels, en dan respek is om eerbiedig te wees teenoor mense, en veral dan nou seker waar jy ook met mense verskil, dat jy daai eerbiedigheid steeds hou binne in dit. Die gevolg daarvan is dat ons vrede en harmonie kry binne in die kerk van God, en dit kan uitloop binne in die samelewing in. Maar hierdie brief is ook vol instruksies aan mans en aan vrouens en aan weduwees en kerkleiers, dat ons almal 'n bydrae het vir die harmonie binne in die huis van God. En God se familie is divers. As jy net rondom jou kyk, dan kan jy sien hoeveel verskillende mense hier is. En dit strek oor generasies. Ons is klomp mense van verskillende generasies. Maar die woord moedig ons aan om dat uit ons liefde vir mekaar herken te word. En dat dit wat ons herken aan word, is 'n wederwysige omgee en respek vir mekaar, daai eerbiedigheid. 1 Timoteus 5 vers 1 en 2 sê so mooi, veral oor die generasies. 'n Ouer man moet jy nie skerp teregwys nie, maar vermaan asof hy jou vader is. Vermaan die jonger mans soos jou broer, die ouer vroue soos moeders en die jonger vroue soos susters, in alle eerbaarheid. En dit klink miskien soos 'n kliseë, maar dis regtig so dat die manier hoe jy behandel wil word, is die manier wat jy ander mense moet behandel. En wanneer ons binne in God se wil optree, dan kry ons ook God se guns. Psalm 119 vers 1 in die God's Word is so mooi. Blessed are those whose lives have integrity, those who follow the teachings of the Lord. As ons goddelike integriteit het, dan is ons lewe belyn met God se woord. En sy woord, nie ons emosies, word die maatstaf van wat die waarheid is. Die vraag daarso is, getuig my optrede van eerbiedigheid, eerlikheid en morele waardes. En die laaste punt daarso op jou raamwerk, dis 'n gids vir transformasie. En hierdie transformasie is baie spesifiek in Timoteus, goddelikheid gegrond in Christus. Nou Paulus beklemtoon deurlopend om 'n goddelike karakter te ontwikkel. Hy sê, vir my gierigheid, vir my skynheiligheid. Hy lei ons so mooi daaraan dat Christus die fondasie en die model is, en die doel wat ons moet bereik is goddelikheid. Nie deur reëls of status of oppervlakkige geloofsgebruike nie, maar deur karaktertransformasie. 1 Timoteus 6, 11 en 12 sê, streef na opregtheid, toewyding aan God, liefde, geloof, volharding, minsaamheid. In die goeie wedloop van die geloof moet jy al jou kragte inspann en die ewige lewe as prys behaal. Daartoe het God jou geroep.
en het jy die goeie belydenis voor baie getuies afgelê? Waar lê jou tekortkominge? Wat is dit wat jy tans in jou lewe regtig op moet fokus? Nou jy het dalk nooit gedink jy gaan 'n Bruce Lee quote binne in die Baptiste kerk hoor nie, en vanaand is daai aand. Hy sê, I fear not the man who has practiced 10,000 kicks once, but I fear the man who has practiced one kick 10,000 times. En ek dink dit is vir ons so aanmoediging dat ons gefokus moet lewe, dat ons moet belê binne in ons ontwikkeling. Want as jy 10,000 keer oefen hoe om mense lief te hê, dan gaan jy vrees by die duiwel ontlok. Kolossense 3 vers 1 sê, aangesien julle saam met Christus uit die dood opgewek is, moet julle strewe na die dinge daarbo waar Christus is, waar hy aan die regterhand van God sit. Die dag toe jy Jesus aanvaar het, het die klip voor jou graf ook weggerol. En al wat jy kan doen is om uit jou graf uit te kom en 'n ander lewe te lei, want Jesus het die weg vir jou gebaan. En die vraag hierso is jou strewe na goddelikheid jou hoogste prioriteit? Maar kom ek bid dan vir ons en dan sluit ons die aand af. Ag Here, dankie vir die Vader wat U is en hoe ons U kan eer. En ag Here, dankie vir die wonderlike dinge wat binne in hierdie gemeente gebeur en leiers wat leiers kan versorg en 'n volgende generasie kan ophef. En Vader, ek vra dat U elkeen van ons sal help, dat ons binne in daai rolle kan intree met vrymoedigheid, die rol wat elkeen van ons het binne in hierdie gesin. Dankie Here dat U die rolle so gemaak het, dat daar nie een rol is wat belangriker is as 'n ander rol nie, maar dat ons almal onder gesag van die grootheid en van die mag is, Here, en dat ons kan uitbrei en beter word binne in die naam van ons Here Jesus. So Vader, ek bid vir elkeen wat hier is en elkeen wat hierdie boodskap hoor, en mag U ons regtig help dat ons harte voorberei is vir dit wat die Heilige Gees wil kom doen in ons en hoe ons nodig het om beter te word vir die gesin van God. Vader, ons vra dit in die naam van ons Verlosser Jesus Christus. Amen.